Die grootste storie ooit. Eendag lank, lank gelede is die bekende woorde wat die begin van 'n lekker luisterstorie oor die jare heen ingelei het. Dadelik is daar reggeskuif vir 'n verhaal wat jou op vreemde paaie sou vat en jou verbeelding op vlugte van genot sou neem. En as die storie op 'n gelukkige noot eindig, het mens sommer goed gevoel en met 'n glimlag aan die slaap geraak. Alles in die wêreld was weer reg en die probleme is almal opgelos. Die goeie het geseëvier soos dit hoort in Hollywood drome. Party van ons kinderstories was net die regte medisyne om jy aan die slaap te raak. En as die bekende woorde van die verhaal op die ore val, raak die oë al hoe swaarder tot 'n klasvaakie die oorhand kry. Baie preke vandag het dieselfde uitwerking op mense en werk soos akoestiese slaapmedisyne op die hoorders. Is die storie dalk te bekend of te vervelig? Of is die manier van die storie vertel dalk te droog of oninteressant? Dis min mense wat in die slaap sou raak tydens 'n rugby karibeker eindstryd. My skooma kon haar eggenoot se snorkery nie meer vat nie, vertel die Bobbejaan. Toe vlieg sy skielik op en gil in sy oor, boe! Hy het hom seker vrek geskrik, sê die leeu. Nie net hy nie, die hele kerkraad, antwoord die Bobbejaan. Soms is dit die verteller of voorleser wat die story lyf en kleur gee, en soms is dit die skrywer self wat die prentjie skep met gevleelde woorde. Min mense die gawe van voordrag wat enige droë story in 'n lushof kan omskep. Elkeen van ons het groot geword met ons eie gunsteling storievertellers, wat ons vir ure lank vermaak en geboei het. Baie kinders het die voorreg gehad om met slaaptydstories in die bed te klim, en soms is dit gekombineer met boekevat, stiltetyd of aandgodsdienst. Ek wonder hoeveel daarvan vind nog plaas in ons moderne besige tyd. Slaaptydstories is iets wat skaars geword het, ten spyte van die magdom boeke wat tans die rakke laat kreun. In ons generasie is kinders aangemoedig om baie te lees en vriende te maak met die biblioteek. As die boekwurm jou eers gebyt het, kon 'n kind honderde boeke die een na die ander verslind en ure se genot en plesier vind. Nie al ons moderne stories het deesdae so 'n lekker einde nie, en is eerder gemik daarop om mense met bekommernis en vrees te laai. Not scared yet, just wait till I reach chapter 11 of the bankruptcy book, vertel die pa. Dan is daar stories wat die hart en emosie meesleur, jy op die punt van die stoel hou en maak dat jy nie 'n boek kan neersit nie. Woorde skep prentjies in jou verbeeldingswêreld wat jou vasvang en tyd glip ongesiens verby. Dit is altyd lekker om 'n storie te lees wat jou lag en trane kan uitlok, jou maag op 'n knop kan laat trek of jou na asem laat snak. Everything these days is .com this and .com that. I just can't stand it anymore, klaar die man by sy terapeut. I know a website that will help you, is sy wel deurdagte respons. Soms is dit die humor in 'n story of 'n prentjie wat met ons harte praat, waar twee stories te gelykertyd afspeel en net die skerp mense onder ons beide kan raak sien. Actually, it's quite a funny story, vertel die Hansworst, terwyl hy probeer verklaar waar hy sy besering opgedoen het. Deur die eeuwe het stories alle kulture lyf gegee, en party van die stories het vir generasies mense vermaak en deur die wêreld versprei. Die baie bekende 1001 nagte vertel die verhaal van 'n jong meisie wat doodgemaak gaan word deur die sultan, en het dan reg kry om elke nag vir hom 'n storie te vertel sonder einde, so dat hy nie dit oor sy hart kan kry om van haar ontslae te raak, voordat hy die einde van die boeiende storie gehoor het nie. Party stories het 'n begin en 'n einde, terwyl ander stories sonder einde mik na 'n langtermyn lewe. Die wêreld van fantasie het ons verbeelding al ver paaie laat loop. Kom ons luister na 'n ware storie daar vanuit Bethlehem in die Vrystaatse wêreld. Ek kom vanoggend so 7:15 by die werk, sluit my werkswinkel oop en dank my hemelse Vader vir die werkswinkel, gesondheid en omdat ek sy vrede en vreugde ervaar.
Die eerste kliënt kom vinnig nader en klim uit sy motor met 'n wimpie koffie in sy hand en klaar, dis nie meer die koffie van ouds nie. 'N Ander persoon wat ek ken kom van die slaghuis af opgestap met 'n pakkie vleis en alkohol na sy biltong grom groet hy, so asof dit 'n stryd is om te lewe. Ek besluit vandag wil ek luister, en ek het goed geluister. Het is nou 6:00 die aand al, en ek wil jou vertel wat ek vandag gesien en ervaar het. Ouens met baie geld kla oor pryse wat te hoog is. Die biltong man sê, daar is amper geen vleis op die rakke nie. Die ander ou kla oor die ou brood, en die ander oor 'n koue hamburger wat hy wil vat, en in steers sy manager sy neus wil opdruk. My suster kla oor haar CD-speler wat skoongemaak moet word, en het kos R80, wat sy nie kan betaal nie, want sy het nie die geld nie. Ek vertel jou kortliks wat ek vanoggend gesien en ervaar het. Die mense kla en kla, en ek wens hierdie klaakouse met wie ek net vandag te doen gehad het, kon sien en ervaar wat ek vroegoggend gesien het. Ek wonder waaroor hulle dan sou kla. Terwyl die ou oor sy koue hamburger kla, vang my oog 'n ou kleurlang man wat in die slaghuis se volle sakke krap. Die ou krap tussen die sakke en ek hou hom dop. Hy krap iets uit, ruik daaraan, hap en sluk sonder om te kou. Ek stap na hom. "Môre, groet ek. Wat is jou naam?" "My naam is Abraham Mailani," antwoord hy. "Nou wat doen jy so vroeg hier tussen die ou vrotgoed, ou Abraham?" "Ek is honger, Mailani." "Maar ou Abraham, die goed is vrot." "Ek weet my Lani, maar die Jere het nog nie vandag vir my ietsie afgegooi nie. Miskien is hy kwaad vir my." "O Abraham, hoekom vra jy nie vir geld as jy iets wil koop om te eet nie?" "Ek het my Lani, maar daardie man," en hy wys na die biltongeter, "het my amper net nou geslaan. Hy sê ek moet voetsek." "Hoe oud is jy, Abraham?" "78, my Lani." "Waar bly jy, Abraham?" "Daar bo in die berg, dis so 8 kilometer. "En jou mense, ou Abraham?" "Net my vrou bly by my, maar sy bene kan nie meer werk nie, nou kan sy nie uit die huis kom nie." "Kry jy ou mens pensioen, Abraham?" "Nee, my Lani, nog nie, maar Mandela sal nog plan maak, so ek wag maar." Abraham se broek is nie meer 'n broek nie, sy skoene het nie sole nie, en daar's iets aan sy lyf wat dalk lank terug 'n hemp kon gewees het. Ek vra aan my binneste, "Here, wat nou?" Maar ek kry geen antwoord nie, ek hoor niks. "O Abraham, ek dink regtig nie die Here het van jou vergeet nie." "Ja, my Lani." Jou oë is glasig en dof. Sy kop hang al vooroor soos hy jare lank al probeer om naby hom te sien. Die vullis water ek in om die vullis te verwyder en die manne verskreeu vir ou Abraham. "Waar gaan jy nou, Abraham?" "Ek gaan brood soek om huis toe te vat, my Lani. Ek het klaar 'n kannetjie vir die water." Ou Abraham met 'n glimlag om sy geplooide mond. "As my Lani wil, kan ek 'n besem bestuur en die plek mooi skoon vee vir 'n stukkie brood." Ek dink by myself, is dit nou u Here wat deur Abraham praat? "Nou Abraham, is jy seker jy het 'n lisensie om die besem te bestuur?" "Ja, my Lani, my vrou het dit vir my gegee toe sy bene siek geword het." "Dis goed so, Abraham. Die mense jaag jou oral, maar vandag, vandag het die Here jou 'n groot werk gegee. Jy is van vandag af die general manager van die besems. Jy is die baas van die besems. Hierdie besems gaan vir jou koffie gee in die plek van water. 'N manager moet ook mooi skoon aantrek en 'n geldjie hê vir die ou vrou by die huis. Ek sien jy's 'n man wat vir ons nog baie in die toekoms gaan leer oor die lewe, ou Abraham." "Kan ek elke dag inkom, my Lani?" "Ja, Abraham, want Vrydag kry die besem managers 'n lekker wimpie ontbyt en besem managers werk net van 8 tot 11 want besem managers het tyd nodig vir hulle siek vrouens." "Is reg so, my Lani. Ek sien nou, die Here het 'n ander plan gehad vandag. En amper dink ek, hy het van my en die ou vrou gevergeet. Jammer, Here, dat ou Abraham nie reg verstaan het nie." "Ek is die Here my God vandag so dankbaar vir iemand wat nie oor biltong kla nie.
iemand wat nie oor leerrakke in die vleismark kla nie, iemand wat nie oor koue hamburgers en koffie kla nie. Ek is my vader so dankbaar dat hy ou Abraham nie vergeet het nie. Doen my, jouself en andere guns en probeer net een dag niks kla nie, want ou Abraham was vandag vir my so'n groot inspirasie. Een 78-jarige halfblinde man met tooiings in sy lyf, wat nog steeds glimlag. En ek sê met trots, vandag het ek een waardige, my beste ooit besembesteeder gekry. Die Heere is vir ons so goed, en as ek voel dit te druk, kyk ek na my besembesteeder en ek weet, ek het mos niks om oor te kla nie. My life is based on a true story, sê die ou in die kroeg. Elke van ons lewens vertel 'n story aan die mense rondom ons. Watter invloed ons lewens op die mense rondom ons gaan hê, gaan afhang van die een wat ons story skryf en die pen van ons lewensverhaal hanteer. Ons is almal bekend met die visserman stories wat gewoonlik te wonderlik vir woorde en die waarheid is. I swear it was 6 feet tall and at least 200 pounds. I fought it for an hour and almost had it in the water when the line snapped. Hoeveel storieboeke het jy al in jou leeftyd gelees? Een ou het al die boeke gehou wat hy oor die jare gelees het en teen die ouderdom van 80 het hy 1760 boeke op sy boekrak gehad. Winston Churchill het glo 5000 boeke in sy leeftyd gelees. Hoeveel boeke kan een mens lees? William Gladstone beweer, hy het 22.000 in sy leeftyd gelees. Die dae wat een persoon al die boeke wat geskryf is kon lees, is lank al verby. John Quincy Adams het die hele Bybel deurgelees elke jaar. As daar 'n kompetisie gehou sou word vir mense wat die minste boeke ooit in hun lewe gelees het, sal mens David Beckham se naam op die lys sien. Hy beweer dat hy daarom al een boek in sy lewe gelees het op 'n trip tussen Engeland en Moldova, maar hy kan nie meer die titel onthou nie. Die grootste storie wat egter nog ooit vertel is, is die verhaal van God se handelinge en ingryping in ons wêreld. Vir honderde jare bly die Bybel die topverkoper en die mees geleesde en gedrukte boek ooit. Dis 'n storie wat mense se lewens aanraak en omkeer vernuwe en hoop gee. Party van ons het groot geword met boeke en het hulle verslind soos lekkers. Was dit die papier wat so aantreklik was of die prentjies op die buiteblad? Sekerlik nie. Dit was die stories wat hulle vertel het, die prentjies wat hulle geskets het, die wêrelde wat hulle in ons verbeelding gebou het. Party stories het nie eens baie woorde nodig gehad om 'n hoofstuk te kommunikeer nie. Van kleintyd af was dit wonderlik om iemand te vind wat vir jou stories kon lees, of stories met geur en kleur kon vertel uit hulle koppe uit. Party biblioteke het spesiale storietyd ure gehad, wanneer iemand 'n boek of twee vir die kinders sou voorlees. En dit was 'n geleentheid wat min kinders sou mis. Ons hou mos van stories. Selfs sonnaskool het vir die kinders lewendig geword met stories en verhale wat die Bybelse waarhede met prentjies en woorde ingekleur het. Ek kan tot vandag nog stories onthou wat 'n begaafde verteller in die klas al geselsend geskep het. Die grens tussen realiteit en stories was baie maar dun en het was maklik om verward te raak tussen die verhale van Tuka en Nou. Who was the strongest man in history? Jonah, even a whale couldn't keep him down. My pa het baie gereeld vir ons Asterix en Obelix voorgelees, totdat ons self begin het om ure lang deur dieselfde boeke te lees. Mens het nooit moeg geraak vir die stories nie, en elke keer nuwe dinge gesien of ontdek in die plot. Selfs die Latynse uitdrukkings is gememoriseer, terwyl Obelix se "These Romans are crazy" deel van ons wêreldbeeld geraak het. Die wonderlike speurverhale van Tintin het menige kind se verbeeldingswêreld ingekleur oor die jare en bly steeds uiters gewild selfs in ons moderne tyd. Die magdom avonture en belewenisse van Tintin en sy vriende het ons al op plekke gebring waar ons seker nooit in die werklike lewe sal uitkom nie. Party kulture het nie boeke nie en moet staat maak op mondelinge oorlewering,
waar daar langs die kampvuur stories vertel word tot diep in die nag. Vir geslag tot geslag is die stories oorvertel, uitgebrei en kleur gegee. Die Bosmans het so 'n storiekultuur opgebou waarin hulle al die diere kon namaak, die natuur kan lees en die jongspan vir ure kon vermaak met diere stories. Die van julle wat bekend is met The God Must Be Crazy flicks, sal onthou hoe die oudste saans om die kampvuur die stam vermaak het met hulle stories oor al die diere van die veld met hulle manne walis. Kampvuur stories was baie gewild in die ou dae wanneer pa 'n storie begin saamweef het in die donkerte, terwyl almal in die kole instaar en nog 'n beker boeretroos drink. Die verbeelding is 'n wonderlike portret waarop geverf is met die kwas van woorde en byklanke. Ook Suid-Afrika het sy reeks storievertellers opgelewer met geur en kleur as staaltjie dat lewe kry het totdat jy skaterlag of trane afvee. Jan Spies en Tolle van der Merwe het groot bekendheid verwerf te same met talle ander skrywers oor die jare. Telkens jy een van die mense wat eendag onthou sal word vir jou lewendige stories. Spookstories was baie gewild laat in die nag, wanneer koue rillings die hoorders laat nader skuif het aan die vuur. In hulle verbeelding kon hulle die stories aanvoel, emosioneel beleef en die angsvlakke voel opskuif. Met jakkels en hyenas wat huil in die verte het die maan skuiling gesoek agter die wolke. Skareus het begin beweeg in die donkerte en elke geluidjie het mens regop laat sit en laat rondloer na die onsienbare skimme in die duisternis. Daar is selfs storiefeeste oor die wêreld heen waar oud en jong vermaak kan word deur die reuse verskeidenheid van stories wat daar bestaan. Selfs hier in Emirate is daar jaarliks 'n storiefees waarin die Arabiere met die beste storie 'n groot prys kan wen. As iemand 'n lekker storie kan vertel of voorlees, is dit 'n heerlike ervaring wat jou tone laat krol van lekker kry. Elke kultuur het sy storievertellers opgelewer wat prentjies kon skilder met woorde en byklanke. Die Arabiese kultuur maak baie van stories en hulle het gereeld aande waar hulle stories vertel vir mekaar. Wat 'n wonderlike geleentheid het ons nie om deel te neem daaraan en vir hulle Bybelstories van Jesus te vertel nie. Tell us the story of Moses again. I like the chase scene. En party stories is so goed dat mense dit 'n paar keer moet hoor en dit word oorvertel sonder dat die hoorders ooit moeg word daarvoor. Van kleintyd af is ons ingelyf in die wonderwêreld van biblioteke waar mens vir ure tussen die rakke kan deurbring en opgewonde kan raak oor duisende stories wat bewe om vertel te word. Met 'n armvol boeke is mens dan haastig huis toe om jouself te gaan opkrul in 'n stoel met ure se leesgenot waar jy ander wêrelde betree, prentjies sien en stemme hoor. In die verlede was talle boeke weggesluit in stowwerige biblioteke of private versamelings, sodat dit onbereikbaar was vir die meeste van ons. Vandag is daar 'n groot poging aan die gang om dit alles te vertaal of te scan na digitale formaat, sodat jy wel toegang kan hê tot hele biblioteke op die internet. Party van ons hou daarvan om meer as een boek te gelykertyd te lees, en sommige het 'n hele stapeltjie langs die bed. Ander van ons kan net een op 'n slag hanteer, anders verloor ons die draad van die storie. There are two kinds of people in this world, those who find it difficult to pick up a book, and those who find it difficult to put one down. Met die koms van TV het baie mense die kuns van boeklees verloor, en gewoond geraak daaraan om vir ure te staar na 'n skerm waar advertensies en flow stories en seppies hulle verskyning maak. As kinders het ons vroeg middag klaargemaak vir haas, das en nuuskas, en die res was nie belangrik nie. 'N Party van ons onthou dalk nog vir Star Trek of Star Wars, waarin die prentjies van ander wêrelde vir jou geteken is, en jou eie verbeelding nie veel sitplek gekry het nie. As jy 'n boek sou lees en daarna die fliek oor die boek sien, is mens gewoonlik teleurgesteld, want die prentjies wat jy vir jouself opgebou het in jou verbeeldingswêreld was altyd meer opwindend as wat Steven Spielberg kon saamflans. Nie net het jy die boek beleef en gevoel nie, maar jy was in kontak met jou innerlike emosies wat jou soms gedwing het om deernag te kon lees in 'n boek wat jy net nie kon neersit nie. Die meeste flieks vandag is nie so boeiend nie. En 'n mens is maar al te gewillig om die pause knoppie te druk
of eerder die foon te antwoord of te gaan kos maak. Daar word gesê dat 'n prentjie soms 'n story van 1000 woorde kan vertel. Nie alle stories het woorde nodig nie, en 'n enkele prentjie kan stilweg 'n hele verhaal vertel. As die diere hulle eie lewensreddingsbaadjie saambring, sê dit iets van hulle verwagting en vertroue in Noag se skeepsbou af vaardighede. Humor is dikwels die goue draad wat 'n storie kan saambind of 'n vonkel in die oog kan gee. "You've got the wrong man, I tell you. I'm John the Methodist." Dit maak nie sin nie, tensy jy die storie ken van Johannes die Doper, wie se kop afgekap is deur Herodes. Party stories verwag van die hoorder of 'n leser 'n bietjie agtergrond. Anders skit maar net 'n mens net jou kop en sê, "Huh?" Dis nodig om iets van die politiek van Suid-Afrika te verstaan voor die Madam en Eve sal waardeer of die humor daarin sal raak sien. Daardie fyn agtergrondskennis van wat in die nuus in die gang is en wat tans in die koerante opslaa maak sal bepaal of hierdie storie met jou sal praat of nie. Humor is iets wat gebore word in konteks, en as jy daardie agtergrond verstaan, sal die prentjie vir jou lewendig word. Daar word gesê as jy 'n land se spotprente begin verstaan, dan het jy waarlik die taal bemeester. Vir ons ouens van Afrika wat gewoond is aan padtekens en padverleggings en eindelose vertragings, is hierdie bordjie iets wat van 'n onverwagte verrassing. "Women work all the time. Men have to put up signs when they work." Calvin en Hobbes het het recht gekry om oud en jong te laat glimlag, doordat hulle binnen 'n paar prentjies jou meevoer na jou kinderdae of jou eie naïwiteit en droomwêreld. Partystories het klassieke werke geraak en talle mense se lewe vonkel gegee. Die verhaal van die Prinses Bride is steeds gewild onder oud en jonk. Die gawe om 'n storie goed te kan vertel is iets kosbaars. Partystories is 'n metafoor van ons eie wêreld waarin ons leef. Deur die fantasiewêreld te besoek sien mens iets van jou eie menswees, probleme en oplossings raak. Verskeie preke is al gemaak uit Lord of the Rings, waarin die karakters van die storie 'n Bybelse waarheid uitleef of ontdek. Tolkien was bekend daarvoor dat hy die evangelie in sy boeke ingeweef het. C.S. Lewis het die baie bekende reeks van Narnia geskryf, waarin hy die boodskap van die Bybel van die skepping tot wederkoms vasvat in stories, wat kinders mee sleur so dat mens nie die boek kan neersit nie. Die mees bekendste boek is The Lion, the Witch and the Wardrobe. Sy fantasiewêreld het al verskeie flieks opgelewer wat geniet word deur almal. Die goue draad van die evangelie loop sterk deur sy boeke, sodat selfs ongelowiges daardeur aangeraak word en begin smag daarna om Aslan, oftewel die leeu van Juda, oftewel Jesus te leer ken. Dis al selfs vertaal na Arabies. Van die vroegste tye af is daar probeer om die stories en verhale en geskiedenis van volke neer te skryf. Toe skrifontdekkers het mondelinge oorlewering begin plek maak vir boekrolle wat uiters skaars soos hoendertande was. Is dikwels beskerm teen die elemente en spesiale houers. Die gedagtes van skrywers is moeisaam en pynlik netjies neergeskryf en in kloosters gekopieer deur monnike vir die nageslag. Duisende rolle het egter vergaan weens brand, water of mif, sodat die wyshede en gebeure van toentertyd verlore gegaan het. Dis waarskynlik vanuit so 'n boekrol wat Jesus voorgelees het in die sinagoge om die vervulling van Jesaja se woorde aan te kondig. Vandag is daar baie skrywers wat ons besig hou. 'N Party van ons hou van feeverhale waar elke storie eindig met die woorde "and they happily lived ever after." Ander hou hier van stowwerige wilde weste stories waarin cowboys en indiane mekaar takel. Rillers en grillers en humor en fantasie en wetenskapsfiksie en dokumentêre verhale druk arm vir ons aandag. Om nie eers te praat van koerante, joernale, artikels, National Geographic, Huisgenote en ander tydskrifte nie. Vir party is die ideale vakansie as jy moet 'n lekker boek voor die kaggel opgekrul kan lê of langs die see op die strand kan lê terwyl jy lees. Die ideale ontsnapping van die hede gebeur wanneer 'n boek jou verbeeldingswêreld aangryp en meevoer na plekke wat jy nie voorheen geken het nie.
Aan die skryf van boeke sal daar geen einde wees nie, het Salomo al opgesom. Die evangelieskrywers het hulle best probeer om Jesus se lewensverhaal op te teken, maar ook hulle moes die handdoek ingooi toe hulle verklaar dat daar nie genoeg boeke in die wêreld sal bestaan om alles op te teken wat Jesus gesê en gedoen het nie. Party van ons kan natuurlik nie verby 'n boekwinkel stap sonder om in te gaan nie. Dit trek soos 'n magneet en voor jy weet waar jy is, het jy 'n sak vol boeke gevind waarsonder jy nog nooit kon klaarkom nie. Die aantrekking bly in die duisende stories wat vertel word en ons almal val keer op keer vir die misterieuse afwagting wat 'n storie skep. IKEA, die meubelreus van die wêreld, het 280 miljoen katalogusse gedruk vir hulle winkels verlede jaar, in vergelyking met die 50 miljoen Bybels wat gedruk en gepubliseer is. Ek wonder watter een is die meeste gelees. Die van julle wat joernaal hou of dagboek skryf, sal gou julle beperkings beaam, deurdat mens maar net die hoogtepunte kan uitlig van wat in 'n dag gebeur het, 'n paar emosies oor kan gesels, of dalk 'n paar prentjies met woorde kan teken. Wie van julle hou steeds 'n dagboek? Dis 'n wonderlike gewoonte waarin jy kan leer om te reflekteer oor dit wat jy beleef het. En is ook 'n uitlaatklep om te sê wat jy wil sê, sonder dat jy bang hoef te wees dat iemand sal hoor of jy sal kritiseer of daarvoor sal lag. Dis ook 'n wonderlike manier om rekord te hou van die dinge wat die Here vir jou leer of deur sy skrif aan jou geopenbaar het. Dit versterk mens se geloof om deur die ou dagboeke te lees en die goedheid van die Here te kan sien waar hy krisisse opgelos het en vreugdes losgelaat het. Calvin het ook geleer dat om iets in sy eie woorde oor te skryf vir hom 'n nuwe fase van vryheid gebring het. Explain Newton's first law of motion in your own words. Jakafoop mog groek poopawoop zink watum gazork chumbelspuz. I love loopholes, sê Calvin. Words once printed has got a life of its own. Wat jy ook al bedoel het met woorde, kan maklik misverstaan word deur die leser of teen jou gehou word later. Wees dus versigtig wat jy sê, maar nog versigtiger in wat jy skryf. Miskien is dit hoekom 'n dagboek so 'n persoonlike aangeleentheid is, want daarin het mens die vryheid om alles te kan sê wat jy nie sal waag om in geselskap te noem nie. Al jou drome, frustrasies, wense en fantasieë kan in 'n dagboek vlerke kry, maar nooit uit die koukie ontsnap nie. Met die koms van die digitale eeuw het stories al meer gewild en bereikbaar geword. Soms op jou foon kan jy e-books lees en allerhande hulpmiddels soos iPads en tablets en laptops is deesdae beskikbaar om papierlose boeke op ons skote te plaas. Skielik is dit moontlik om 'n hele biblioteek van jou gunsteling boeke op te bou en kan jy enige plek agteroor sit en die heerlikste stories lees. Vir party mense was dit die wonderlikste uitvindsel sedert gesnyde brood. Want nie almal het die vermoë om goed georganiseerd te wees of kop te hou van wat hulle lees nie. Om 'n sekere boek of verwysing te vind kan soms 'n dag lange stokperdjie raak. Party mense is so georganiseerd met hulle boeke, dat selfs die kleure van die boeke gekoördineer word om in te pas by hulle kleurskema van die week. 50 miljoen Christene het die Bybelprogram YouVersion op hulle selfone geïnstalleer, wat miljoene mense toegang gegee tot die digitale weergawe van die mees geleesde boek op aarde. 22 biljoen minute is al spandeer op die website YouVersion, terwyl 80 miljoen verse opgesoek is. Die Bybel is beskikbaar in 294 weergawe in 144 tale en laat lesers toe om hulle eie boekmerke te maak, verse te deel met hulle vriende deur e-mail, Twitter en Facebook, hulle eie joernale en selfs kommentare te skryf. Besoek gerus youversion.com. Duisende boeke of elektroniese boeke kan maklik afgelaai word vir Kindle, iPad, Sony, Nook, iPhone, Tab en wat nog als. Duisende gratis elektroniese boeke bestaan op 'n duisternis websites. Terwyl die jongste boeke maklik op die internet gekoop kan word in e-boek formaat by plekke soos Amazon en iTunes. Audioboeke het menige langafstand bestuurders se hart en emosies al meegevoer en die afstand tussen Dubai en jou dorp korter gemaak. Daar is vele boeke om te kies wat oud en jong saam kan geniet. En as gesin het ons al na verskeie lekker boeke saamgeluister op die lang pad.
Stories het baklei onnodig gemaak en almal op dieselfde bladsy gelaat om die gebeure te bespreek en oor te gis wat volgende sou gebeur. Soms wou niemand uit die kar klim as ons by die huis kom nie, want die story is dan nog nie klaar nie. Ek wonder soms of ons nie iets verloor van ons saamwees met al die vermaaklikheidssisteme wat ons deesdae in die kar het nie. Elkeen is so besig met sy eie wêreld dat die langpad daarom gou korter word. Die voordeel is seker dat die kinders minder beklei of gefrustreerd raak met die ure van sit. Deesdae se kinders klim in die kar met 'n iPod of laptop of PlayStation om hulle besig te hou in plaas van 'n boek. Jesus het ook baie gemaak van stories in sy bediening op aarde. Honderde stories is vertel om vir mense 'n kykie te gee in die koninkryk van God en hoe mens daarin kan deelneem. In die storiekultuur van die Midde-Ooste vertel mense nie net stories vir spek en boontjies nie. Elke story beteken iets. En as jy al klaar gelag of gehuil het oor die verhaal, dan kom die vraag, nou wat beteken dit vir ons vandag? Wat probeer jy nou eindelijk sê? Selfs Jesus se disippels het by tyd na hom toe gekom om uit te vind wat die story dan nou eindelijk beteken. Die gelykenis van die saaier is een keer door Jesus vertel. Een sekere saaier het gegaan en saad gesaai met die hand. Dit was 'n konsep waarmee die mense van destyds goed bekend was, want hulle het nie trekkers en masjiene gehad om die saaiwerk te doen soos vandagse boere nie. Dit was baie harde werk met baie risiko's. Van die saad het op die pad geval, ander tussen die klippe, ander tussen dorings en party in die goeie grond. Die saad het gegroei, maar die in die pad is opgepik deur die voëls. Die plantjies tussen die klippe het gou verdroog en die tussen die dorings is verstrengel deur die indringerplante. Maar die saad in die goeie grond het wortel geskiet en 'n groot oes opgelewer. Agterna het die disippels na Jesus gekom om uit te vra oor die betekenis van die story. Elke story beteken tog iets en probeer iets sê. Wat wou Jesus met hierdie een oordra? Hulle het die prentjies verstaan, maar die betekenis was steeds onduidelik. Luister julle dan na wat die gelykenis van die saaier beteken. Die bose kom by elkeen wat die woord van die koninkryk hoor, maar het nie verstaan nie, en vat dan weg wat in sy hart gesaai is. Dit is hy by wie daar op die pad gesaai is. Die man weer by wie daar op die klipbanke gesaai is, is hy wat die woord hoor, en dit dadelijk met blydskap aanneem. Hy laat dit egter nie by hom wortel skiet nie, en hy hou nie lank uit nie. As hy ter wille van die woord verdruk en vervolg word, word hy gou afvallig. Die man by wie daar tussen die onkruid gesaai is, is hy wat die woord hoor, maar die bekommernis van die lewe en die verleidelikheid van rykdom verstik die woord, en het bly sonder vrug. Die man by wie daar op goeie grond gesaai is, is hy wat die woord hoor en het verstaan. Hy dra inderdaad vrug en lewer 'n oes, soms 100-voudig, soms 60-voudig, soms 30-voudig. Wat het geword van die saad wat die Here in jou hart gesaai het oor die jare? Hoeveel daarvan het vrug gedra? Wat sou gebeur as ons elke keer by kerk instap met 'n gebed in ons hart? Here, laat die saad wat U vandag in my hart wil saai, toch op goeie grond val en vrug dra. Selfs die mees patetiese preek of prediker of sangkeuse kan deur die Here gebruik word, as die hart reg is om dit te ontvang. Partykerk is dat die gewoonte om stil te sit voor die diens begin, asof daar 'n begrafnis aan die gang is. Maar is ook die stiltye, waarin elkeen sy hart kan instem om alles te ontvang wat die Here vir my vir daardie diens beplan het. Kweek die gewoonte aan, om elke keer vir Here te vra om jou hart vrugbaar te maak, om alles te ontvang wat hy vir jou in gedagte het. Dieselfde wonder kan gebeur elke oggend as ek my Bybel optel vir stilte tyd of boeke vat. Om eers vir 'n oomblik stil te word voor ek begin en vir Here te vra om sy woord vir my lewendig te maak, van toepassing vir vandag te maak, om iets uit te lig wat ek vandag gaan nodig kry, of kan gebruik of aan dink, is 'n goeie begin. Die wonder van die Bybel is dat dit 'n reuse versameling ware stories is wat regte mense se lewens verander het, en vandag nog steeds die krag het om my lewe om te keer of rigting te gee. God praat vandag nog deur sy woord, al is dit duisende jare gelede al geskryf. Min boeke het soveel mense al aangeraak en beïnvloed as die Bybel, wat deur die eeue heen sy krag behou het.
bederf jouself en begin stelselmatig deur die Bybel lees. Jy kan 'n leesrooster volg of sommer op jou eie pas deur die stories lees. Daar is selfs 'n kronologiese Bybel waarin Bybelboeke geherrangskik is sodat dit soos 'n groot storie lees waarin die verhale mekaar kronologies opvolg. Go through the word until the word goes through you. Laat die Here toe om sy storie in en deur jou lewe te skryf en gee vir hom daagliks 'n vrye hand om jou lewe te beheer. Hy wil graag met jou praat en jou toerus vir elke dag. En die woord van God is sy nommer 1 keuse. God as die auteur van my lewe het groot planne vir my en jou vorentoe. Hy sê daar in Hebreërs 10, dit is nou die verbond wat ek hierna met die volk Israel gaan sluit, verklaar die Here. Ek sal my opdragte inskryf in hulle harte en ek sal dit in hulle verstand graveer. Lay hold of the Bible until the Bible lays hold on you. Iemand anders het weer gesê, I did not go through the book went through me. Read the Bible, free gift inside. Mag jou Bybel opnuut vir jou 'n opwindende, mysterieuse leesboek word, waarna jy uitsien elke dag om nog 'n end verder te lees. Mag die woord van God vir jou lewendig word en mag hy jou daagliks verras deur met jou duidelik te praat. Dankie Here vir die Bybel wat met my wil praat. Dankie dat U nie opgee om met my te wil praat nie. Maak my ore oop dat ek U stem duidelik sal hoor. Amen.